Jesus Christus die volmaakte mens wie se hande absoluut skoon was, wie se hart absoluut rein was, wat nie eendag 'n een vals woord gespreek het nie. Hy mag ingaan en hy mag voor die regterstoel van God verskyn. <mys> die Here om sy genade en om sy insig in dit wat ons nou gaan behandel. Ons genadige God, Hemelse Vader, ons ontvang alles wat goed is uit u Vaderhand ook hierdie besonderse dag. Oor hierdie dag waar ons u woord kan oordink, waar ons soos daardie boom langs die waterstroom kan staan en kan groei en gevoed kan word deur u strome wat tot in ewigheid loop. Ons dankie dat ons ons Here Jesus Christus ken en dat hy homself in hierdie Psalm nog beter aan ons sal openbaar. Soveel rykdom wat ons alreeds ontvang het. Soveel fasette van die wonderlike diamant van sy hele wese. Ons bid dat u vir ons dan ook dankbaarheid in ons hart sal verwek. Dankbaarheid dat ons hom mag ken en dankbaarheid dat ons ingesluit mag wees in hierdie hemelse skare. Dat ons ingesluit sal wees by alles wat Sy deur Sy koninklike majesteit verwerf het. Hy mag dit vrede in ons harte bring. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Psalm van Dawid Psalm 24 Die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. Die wêreld en die wat daarin woon. Want hy het dit gegrond op die see en dit vasgestel op die strome. Wie mag klim op die berg van die Here en wie mag staan in sy heilige plek? Hy wat rein van hande en suiwer van hart is wat sy siel nie ophef tot nietigheid en nie vals sweer nie hy sal seën wegdra van die Here en geregtigheid van die God van sy heil dit is die geslag van hulle wat na hom vra wat hy aangesig soek dit is Jakob hef op julle hoofte oop poorte ja veref julle ewige deure dat die ere koning kan ingaan Wees tog die ere koning, die Here, sterk en geweldig, die Here geweldig in die stryd. Hef op julle hoofte oop poorte. Ja, hef op ewige deure dat die ere koning kan ingaan. Wees dan tog die ere koning, die Here van die leërskare. Hy is die ere koning. Die eerste ding wat ons opmerk van hierdie Psalm is dat daar 'n uh, gedeelte is wat amper uh, net so voorkom in Psalm 15 wat ons nou reeds behandel het. Psalm 15 vra wie mag vertoe in u tent? Wie mag woon op die heilige berg? Hy wat opreg wandel en geregtigheid doen en wat met sy hart die waarheid spreek. So baie soortgelyk aan Psalm 15, maar hier kom ander dimensies by. Hier kom die mensies by in die eerste instansie, wie is dit wat hierdie vereiste stel? En dan hoor ons dit is die Here, die verbondsgod, die God van Abraham, Jakob en Isak, die God wat wat vir Moses en die volk uit Egipte land uitgelei het, maar ook die God aan wie die volheid van die aarde behoort in die wêreld. En wanneer ons hier in hierdie Psalm, die aarde lees en ons lees van die wêreld, dan is dit kommat maar deur op alles wat ingesluit word by aarde en wêreld. Dit is eintlik maar dieselfde begrip. Tipies soos die Hebreëse letterkunde is en soos die Psalms is word dieselfde ding weer op 'n ander manier gesê. Maar ons let op dat dit nie net dit is wat binne in die aarde is die skepping die riviere, die bome, die berge, die wolke, alles wat ons hier waarneem nie, maar ook die wat daarin woon. Al die mense wat hierdie aarde bewoon, hulle behoort ook aan die Here. Ja, ook die goddelose behoort aan die Here. Ook diegene wat eendag nie sal mag ingaan om voor God te verskyn nie in daar te kan staan nie. So ons besef dat die Here alles alles beheer en dat alles syne is. Want hy het dit gegrond op die see en dit vasgestel op die strome. En hier gaan ons terug na Genesis 1:2. Hy is die God van die skepping. Hy is die God wat dit gemaak het. Hy is die een wat alles onderhou. Hy is die een wat volle seggenskap het. Dis eintlik baie baie moeilik om daardie begrip ten volle ten volle te omvat. Nie net die hemel en die aarde en alles wat gemaak is nie, maar die volle omvang daarvan. Die feit dat die skepping tot in ewigheid strek. Die skepping en die heelal en die kosmos dat dit nie omvat kan word nie. En dit is die Here met wie ons te doen het. Maar nou kom 'n ander eienskap van hom na vore nie net sy skepingsmag nie en nie net die feit dat hy alles besit en dat hy alles bestuur nie, maar ook dat hy 'n absolute heilige God is. En die vraag word gevra: Wie mag klim? op die berg van die Here. Dieselfde vraag wat in Psalm 15 gevra is en wie mag staan in sy heilige plek. So baie mense gaan eendag voor God verskyn. Ook daai goddelose mense sal voor sy regterstoel verskyn, maar nie almal sal daar kan staan nie. Nie almal sal daar uh in staat wees om voor God in sy geregtigheid te kan staan nie so dit is 'n baie geldige vraag. As ons aan God behoort, as ons deel is van die aarde en die mensdom wat aan hom behoort, sal ons eendag voor hom kan staan. Sal ons eendag in sy heilige plek voor sy aangesig kan wees. Nou dink ons terug aan die aan die ou uh, res van die Ou Testament toe hierdie Psalm ook geskryf is. Ons weet dat God 'n heiligdom gehaat het en dat die Israelitiese 'n uh, man uh, kon die heilige deel van die tempel of die tabernakel binne gaan, maar uiteindelik was dit net die hoë priester wat eenmaal 'n een jaar voor God kon verskyn uh, daar in die allerheiligste deel van die tempel en die tabernakel. En die Israelitiese man kon ook net daar staan weens die offer wat hy gebring het en hy moes weer en weer elke uh, met elke keer wat hy daar ingaan moes hy weer 'n offer bring. So dit is nie van selfspreekendheid nie. Die die vereiste wat ons nou lees is hy wat rein van hande en suiwer van hart is. Dit is nie dit is nie 'n onbekende gedagte in die Bybel nie want wanneer die Here Jesus Christus in die Nuwe Testament en ons weet dikwels oor die Ou Testament teen die Nuwe Testament afgespeel, die Ou Testament is dan sogenaamd wetties, die Nuwe Testament is suiwer evangelie en daar is geen eintlik uh geen vereiste om aan God se wette te voldoen nie. Maar wanneer ons uh na die Here Jesus Christus uh luister waar hy die grondwet van die Nuwe Testament. Die grondwet van die Nuwe Testament daar stel dan is dit inderdaad weer net dit wat ons ook in die Ou Testament gelees het. Want ons lees in by die Saligsprekinge salig is die wat rein van hart is want hulle sal God sien. En inderdaad sê hy dan ook de, vir die Israeliete wat daar vir hom luister, sê hy ook dat hulle geregtigheid met meer wees as die van die fariseërs. So die vereiste word nie minder in die Nuwe Testament nie. Suiwer van hart is. Met ander woorde dit wat ons ook in Psalm 73 vers 1 lees, God is goed vir Israel vir die wat rein van hart is. Die Here kyk na wat in ons hart omgaan nie net aan dit wat ons doen nie, maar ook dit wat in ons hart omgaan. En sy siel nie ophef tot nietigheid en vals swoer nie. Nietigheid is natuurlik dit wat alles wat afgodsies in ons lewe en wat inderdaad niks beteken het. Die Here sê soveel keer vir ons in sy woord in die profesi van Jesaja sê hy dit met wie wil jy my vergelyk ek is die skepper van die hemel en die aarde en alles wat gemaak is jy ek is nie vergelykbaar nie dit is nietigheid om in met ander die Here met ander afgode te vergelyk onder andere lees ons dit ook in Jesaja 46 die wat sy siel nie ophef tot nietigheid en nie vals sweer nie natuurlik val swere se oortreding van die 9de gebod maar inderdaad ook alle hygelaarai dit wat ons in die kerk kry dit wat mense 'n belydenis van maak wat hulle inderdaad nie glo nie en inderdaad nie nakom nie daai pragtige woorde wat hulle uh nagevolg het toe hulle belydenis van geloof afgelei het of uh toe hulle deur uh, na die doopsvormulier geluister het en inderdaad nie nagekom het nie. Vals sweer. Daardie een vers 5 sal seën wegdra van die Here. En nou begin 'n mens al klaar ongemaklik voel, is dit nie? Die wete dat ek is nie in staat om aan hierdie vereistes te voldoen nie. Nee, hande wat absoluut skoon is nie nie 'n hart wat absoluut rein is nie, nie 'n mond wat nog nooit 'n onwaarheid gepraat het nie en inderdaad elke dag nog steeds valsheid kom uit my mond uit. Ons dink aan daai verskriklike verdoemende woorde wat ons in en uh, Romeine 3 lees waar die apostel Paulus die toestand van die mens beskryf en sê daar is nie een wat regverdig is nie. Daar is nie een wat God soek nie. Die gif van alders is op hulle lippe en hulle kele is oopgraaf. En so meer. Verskriklike verdoemende woorde. So nou, wat nou? Wie mag opgaan na die Here? En nou is dit wonderlik dat die Here gee ook dit wat hy vra hy gee self wat hy vra ons lees in Levitikus 17 die 11de vers want die siel van die vlees is in die bloed en ek het dit aan julle op die altaar gegee om vir julle siele versoening te doen want die bloed bewerk versoening deur die siel met ander woorde 'n profesie so 'n suiwer eenvoudige profesie van dit wat die bloed van Christus vir ons gedoen het. Ek gaan nou weer terugkom, net nou terugkom na vers 6. En omdat Christus hierdie werk gedoen het. Omdat hy soos ons in Psalm uh Psalm 22 geleer het, die een was wat aan die kruis gelei het en daardeur 'n oorwinning behaal het en omdat hy se ons Psalm 23 lees. Die Herder is wat die staf het wat die wat die skape bymekaar maak en wat sal sorg dat hulle eendag in die huis van die Here is. Is hy ook die een wat hier in Psalm 24 gekroon word? En die heiligdom moet oopmaak vir hom. Hef op julle hoofde o poorte ja verhef julle ewige deure dat die erekoning kan ingaan. Terloops dit is net in Psalm 24 waar hierdie woord erekoning voorkom. Uh die uh, Engelse vertaling praat van the King of Glory of van heerlikheid. Die koning van heerlikheid, 'n erekoning. Die poorte moet oopmaak. Nou dink mense in die Ou Testament dink ons toe Dawid opgetrek het na Jerusalem met die ark daai met daai geleentheid wat hy so bly was en hy het gedans voor die ark en daar was soveel geluk in sy hart. Dit was inderdaad 'n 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 voorspel van die Here se teenwoordigheid uh, wat in uh, die Here se majesteit wat toe in die tempel gaan plek inneem het. So hier neem die erekoning nadat hy sy werk gedoen het. Nadat hy uh deur die genade uh wat aan ons gegee is uh die die verzoeningswerk van God voltooi het hier op aarde. En inderdaad uh die reg verwerf het om voor God te staan. Jesus Christus die volmaakte mens wie se hande absoluut skoon was, wie se hart absoluut rein was wat nie eendag 'n een vals woord gespreek het nie hy mag ingaan en hy mag voor die regterstoel van God verskyn hy is die een wat soos ons in die Bybel lees hy is die een wat God se ereplek aan sy regterhand verwerf dit hy is die seun in wie God 'n welbehae gehad het en nou raak dit vir ons uh, soveel duideliker dit wat alreeds in Psalm 2 vir ons gesê is dat God sy seun gesalf het in Sion. Daniël 7 het 'n profesie. Uh, hy sê ek het met die wolke van hemel een sien kom soos die seun van die mens en aan hom is gegee heerskappy en eer en koningskap en al die volke, nasies en tale het om vereer sy heerskappye, sy ewige heerskappy wat nie sal vergaan nie en sy koninkryk een wat nie vernietig sal word nie. Die poorte word opgehef. Die koning kom as dit ware met 'n met al die luisterrykheid en al die heerlikheid van 'n koning kom hy die heiligdom binne. Wie is hy? Dis die Here sterker geweldig die Here Jesus Christus geweldig in die stryd hy het die duiwel hy het die dood oorwin en dan weer eens die herhaling hef op julle hoofde oop poorte ewige deure dat die Here koning kan ingaan dan weer die vraag wie is dan die Here koning hy is die Here van die leerskare hy is die Here koning en nou kom ek terug na vers 6 toe Daar word gepraat van die geslag van die wat na hom vra wat God se aangesig soek. Dit is Jakob. Dis die ware Israel. Dis die mense wat die Here Jesus Christus wat hierdie ere koning saam met hom in die heiligdom gaan inbring. Dit is hulle vir wie hy 'n plek berei in daardie Hemelse heerlikheid. Ek het nou die dag die uitdrukking gehoor as ons praat van plek berei dat daar in die hemel vir God se kinders in die Here Jesus Christus se broers en susters dat daar genoeg plek is vir elkeen. Maar daar sal nie een oop plek wees nie. Elkeen wat hy uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld sal daar saam met hom wees. Daardie geslag wat na hom vra. Daardie geslag wat sy werk om Hels in geloof. Daardie geslag wat sê hulle wil graag eendag voor die aangesig van God verskyn en hulle vra, Here Jesus Christus, hier is ek. Ek glo in U. Help my en neem my saam met U. Hulle sal daar wees. Wat 'n pragtige wonderlike belofte van God se seën deur ons Here Jesus Christus. En wat 'n pragtige psalm om hom en sy werk in sy Vader se almagte omskryf soos hy hier op hierdie aarde in in hierdie skepping besig is.